Welkom by die Baby Clan podcast. Vandag se gas, wel, hy is een van die mense wat jy of op 'n filmstel kry, of by 'n fees, of by 'n brand deal meeting, of besig met een of ander sport, as mense dit nou actually sport kan noem, val golf. Hy is akteur, hy is entrepreneur, hy is 'n storieverteller en as jy hom van TV ken, sal jy ook weet hy hou ook nooit sy klere aan nie. Ek dink hy is 'n legend, iemand wat hard werk, groot energie bring en altyd 'n goeie storie het om te vertel. Maar agter al daai chaos is daar ook 'n ou wat ernstig is oor sy craft, oor sy besigheid en oor om sy eie pad te craft in hierdie industrie. Welkom by die Baby Clan podcast, François Jacobs! What an intro, I love it. Ek het nie actually 'n clue hoe ek jou hier gekry het nie. Maar ek is super pumped en baie dankie. Ek is hier. Ek love it, ek ken jou van TV. So dit is nogal weird. Laas het jy my so nervous gemaak en ek is nog so 'n klein bietjie nervous om jou weer te sien. Maar ek dink dit is 'n real sense en is so lekker vir my om net met jou te kan chat. Nou, wat, 4 jaar terug? Ja, 4 jaar. 4 jaar terug, wat op my shoot was, nee? Ja, ja. Ek dink dit is To the 4 T, jaar. actually. Ek maar wag, onthou, ek het questions. We gotta stick to this. Ek het Frana Fest. So, Frana is die enigste persoon wie ek ken wat 'n birthday party het, wat 'n actual hele festival reël vir sy job. 'n hele festival. So, jy het 'n hele klomp bands gehad en as ek dit bestaf, ek was genooi, maar ek kon dit nie maak nie, want ek moes dit weer doen op Onpint Soccer, which was amazing. Maar hoe was dit? Jy lekker daar? Rainy, but yet cloudy. Ja, met baie sunshine. Ja, dit was great. Dit was actually Franafest 2.0. Jy was actually by die eerste een gewees. En soos jy sal weet, op die show, of actually dalk nie sal weet nie, het hulle gevra ons moet met al die dames like 'n interaction doen, soos hoe gaan die girls nou kind of met die publiek en jouself die taak verrig. En toe sê ek, okay, maar wat het julle in gedagte? Toe sê hulle, nee, kom ons vat almal op 'n red carpet event en dan kyk ons nou en dan stap jy nou. Toe gaan ek sê, maar daar's geen movies wat red carpets het nie, so nee, ons stage dit. Toe gaan ek sê, maar dis kak. Hoe kan ons nou 'n red carpet stage? Toe gaan sy ook, maar wat jy voorstel, hoe wil jy weet hoe hulle reageer tussen mense? Toe gaan ek sê, feesie, ek love festivals. Ja. Toe gaan ons so, okay, maar daar's nie enige feeste in hierdie area nie, so toe gaan ek sê, maar dan reël ons 'n fees. Ja. En dis hoe Franafest ontstaan het. Ek weet, dit klink verskriklik dat ek 'n fees agter my eie naam neem. Dit is business, dude. Man, jy's 'n businessman. Let's go. En toe het ek met my goeie vriend Adrian van As gechat en ek sê toe vir hom, luister bra, jy is seker die ou wat die Laagveld die beste ken, wat die meerderheid van bands ken en ons moet hierdie in 2 weke afpoel. Wat se kans? Hy gaan so build it and they will come. En toe het ons Franafest gebou en oornag al die mense gekry, 'n hele fees gekry, al ons buddies ingetrek om te kom jam en ja, dit was die geboorte van Franafest. Dis amazing. Ja. En dan raak jy net hella weird by jou eie job. Dit was vir my baie weird geweest, so ek het redelik gedrink geraak by daai fees. Maar jy mag, dit is jou birthday party, dit is Ja. super rustig. Ja. Okay, wag. So, luister nou baie mooi vir my en ek wil nou nie te veel sê oor die Afrikaanse movie industry nie. Ek kyk nie baie Afrikaanse films nie. En ek wil baie meer en ek stel baie belang in. Maar ek het nou besluit, cool, ek gaan nou Khaki Fever kyk. Toe kyk ek en my boyfriend maak dit. Maar jy was dit so gelag vir jou. Ek het maar nog eens een lyn. Sis meisie, of is dit? Nee, jy moet nie klem op sit. Kom ons Larry. Sit meisie. That was beautiful. That was regtig 'n beautiful movie. En ek dink dit was so cool. Jy was so weird and wild en it was nudity en it was
So dit was kind of soos lipstick dipstick, nee. Dit is die new age lipstick dipstick, Ja. khaki fever. Ja. Ek het geniet en ek geniet nie alles nie, maar ja, jou karakter was my baie soos wat jy was op my eie aan die begin 'n bietjie, maar jy was reg goed en well done. Dankie, ja, dit was 'n sick movie. Great experience gewees en ja, soos wat jy far out is dit nou maar 'n bietjie 'n far out movie gewees. So, ja. Ek dink Khaki Fever 2 Ja. is daar plek vir my. Ek het al klaar nudes hier gedoen in 'n ander film. Ja, in Rian se movie. Ja. Hoe was daai experience? Wag, nee, we don't have time for that right now, bro. Okay. Elke room wat ek al ingestap het, okay, te doen met soos acting en film en wat ook al, het jou naam opgekom. Obviously, competitive, omdat ons op my eis gedoen het en dit. Maar baie van die eienaars van die shows wat ek al gedoen het, doen jy mee besigheid, né? So dit is my baie interesting hoe jy as 'n akteur, sowel as 'n producer en ander goed, maar as 'n businessman gesien word. So wat 'n besighede actually het jy? Wat doen jy? Because it sounds like a lot. Ja, ek voel ons industrie is in 'n baie wankelrige posisie op hierdie stadium. En ek het gevoel om my passie uit te leef, which is acting, moet jy jouself kan back. Ja. Jy weet, so You gotta have a day job, babe. Ja. En mense het gesê, if you want to act, never give up your day job. En ek het dit nou van universiteit af gehoor. Like, this is an absolute passion thing en ek love om te act en ek love om dit te doen, maar ek wil nie afhanklik wees van dit nie. Van daai paycheck nie. Van daai paycheck, want dan moet jy basically ja sê vir alles. En ek was op daai stadium, ek meen ek is nou al 12 jaar in die industrie. En Jy's 'n toppie chopper, jy's 'n ou meneer Joel. Gaan dan ekskuus ek. Ekskuus, wag, wow. Hoe oud is jy so nou? I'm 30, baby. Oh, there we go. Never Well, tell. I just you just entered my realm. 30s, baby. Let's go. Maar jy's ook 30. Hoe oud is jy? Nee, ek's nou 37. Nee, To the T. Dis mooi. Dit sien maar Dis met mooi. Met man, so ouer jy raak, it just works. Dit is so jy's toe maar, jy's amper by die plek van jou lewe waar jy kan sê jy's actually finally good looking. Great, loving it. Thank you. I mean, Alhoewel Google sê ek's nog steeds 32. O, raar. Ja. Google lieg vir my, so dis great. Ek is nog nie op Google nie. Hulle weet nog nie uit. Ek is hoe ek lyk nie. Nietemin, waar was ons? Okay, business. So ek het toe besluit dit is belangrik, if I want to continue doing what I love, I need to get something that can carry me through dark and quiet times. Ja. Dat ek nog steeds kan doen en nie hoef ja te sê vir alles nie. So ek het deur 'n periode gaan wat ek letterlik ja vir alles gesê het. Ek het 'n play gedoen hier, 'n series daar, 'n movie daar so en dit was actually kak produksies. Ja. En like ek het gaan stuur regtig waar ek myself wil channel nie, but get yourself out there. En nou moet mense vandag as akteurs ja sê vir alles, because they have nothing else. En in daai tydperk terwyl ek ja gesê het vir alles, het ek 'n paar ander goedjies in plek gekry so that I can say no to certain things. And regtig my journey as akteur craft into this industry where I want to see myself in 5-10 years from now. Ja. En ja, toe begin ek 'n bietjie eiendom doen, ek begin produksie doen, ek begin direct. Ja. Ek het gevoel ek wil altyd in die industrie kind of se realm rond beweeg. So ek het nou al 6 films direct, teaterproduksies direct met Martinus Passon, jy weet, like groot name in die industrie wat my geleer het back in the day. So that's how I kind of wiggle myself into all sorts of different positions. Ek jy van business school. Ja, maar jy het nie enige ander weet. Jy het soos met okay, wag. Met ontbytsaak. Daai tipe mense met Louis. Dit is kan nou ontbytsaak. Wat sou jy nou met Louis doen? Hoe ken hy jou? Wat se besigheid doen jy met hom? Well, Louis is obviously ook in die property game. Okay, let's talk property. Dis wat ek wil weet. Okay, so Okay, so wat? So jy koop die plekke aan, jy koop
property aan en dan dit is eintlik sien rowwe diamante, see a property, buy it, rebuild it, furnish it, rent it out. Warehouses, Ja. onderverdeel dit, maak uit 'n groot warehouse 10 kleiner warehouse en elke ou druk sy eie produksie daarin. Airbnbs, ek het die penthouse, so Ja, mense jy ken nog die penthouse. Penthouse is nou Is the dit? penthouse on Glasgow. Ek het ons het 'n nuwe studio met buitelanders hier dan. Ja, lekker. There we go. So ja, enigiets van residentieel, al die pad na kommersieel properties en die een feed die volgende een. So you just keep on buying and growing and growing and growing and growing and growing. En ja, ek staan nou op 'n redelike gemaklike plek en dis nog net die begin. That's amazing. Ja. Yes, that's actually I mean isn't that the smartest business choice that you really Was can daai die make? horlosie vir koffie drink? Nee, jy kan maar koffie drink. Ek dink it's beautiful. En ek meen property is een van die smartste business choices wat jy kan maak, né? Right? Maar Probably obviously one of the vir nou- safest, but not the smartest. Luister, okay. Wat is Nelspata? What does it even mean? Nel Sparta beteken jy kom in een kaliber, dubbelloop, maksimaal ten alle tye. En om 'n Nel Spartan you don't have to be from Nel Sparta. But hierdie move, ja nee, maar hierdie move this is is Sparta is die move. Maar Nel Spartans is eintlik hierdie fantastiese groep vriende wat van Nelspruit afgekom het. En ons het na 'n strap toe gaan, Subterranean Rhythm and Blues, Piet Botha se fees in Mosambiek. Jaarliks het ons daar gaan kuier en so het die Nel Spartans, dit is net daai brotherhood wat by mekaar staan. En maak nie saak waar jy in Joburg, Pretoria, Kimberley, Kaap, as jy hoor van 'n Nelspruit, Nel Spartan. Nelspata. En die Nel Spartans staan uit 'n koplengte as nie 2 bo die res nie. Ek praat net hoor van die mense, dis dalk iets in die water daarso, maar Nel Spartans is altyd daar vir die job. Dit klink soos die tipe ouens wat ek in my past gedate het. Wat 'n Nel Spartan. En dit is die rowwe joler so. Okay, luister gou. Sou jy ooit terug Nelspruit toe trek? 110%. Maar as jy ouer is nou, obviously. I mean, you've lived your life. Ja. You've done your thing. Jy's nou 'n toppie. Jy het nou hopelik nie ek weet nie of jy wil trou. That's relevant. Maar ja, as jy ouer is, want I mean, dis vir jy groot geword. Dit is waar ek groot geword het. Ek weet nie hoe ander mense se childhoods was in die dorpies wat hulle groot geword het nie, maar Nelspruit was regtig hierdie klein plaasdorpie en ek het dit gelove om as kind daar groot te word. Sou jy ooit boer? Ekskuus ek vra. Hang af met wat mens boer. Wat wil jy boer? Avers. Met Macadamia. Macadamia? Ek sal nie boer nie. Nee, boer, ek sal 'n kykboer wees. Ek sal 'n voorman kry wat al die boerwerk doen en dan sal ek net invlieg en kom kyk en sê dit lyk mooi en dan weer. Ek dink dit is beautiful. Ek So, kyk weet jy boer. wat is cool? So ek was mos in Nelspruit net op my eie. So wat was nice, ek was in 'n helikopter, dit was nie 'n vliegtuig nie. Toe kom ek in met die vliegtuig. As ek dit nog Daai is 'n iconic line. Dis 'n iconic line en ek sê nog steeds vliegtuig. Was in 'n helikopter, toe vlieg ons nou oor al die macadamia. Nie op lag hou. Macadamia plantasies. Boorde, ja. So my familie is macadamia boere in Zim en dit was my so nice om dit kan op te sien. Dit is macadamia boere en dit so ek dink daar's baie love en ek het net kon relate met die tipe lewe wat julle in Nelspruit gehad het teenoor die tipe lewe wat my eie familie gehad het in Zimbabwe. So ek love Nelspruit en ek respect dit en ek dink dat as jy ooit daar gaan live en wie gaan boer of wat ook jy dit doen, dat jy sal veilig wees en daar's love daar. So ek dink 100%, my ouers is nog steeds daar. Ja. My sussie bly daar, hulle boer teenoor Hoorie, daar. wag ek het vir jou 'n kwessie. Wag, kan ek asseblief hierdie gou vir jou vra? Moet ek hierdie een nou eers klaar beantwoord? Nee, Because ek het te veel kwessies. Het jou ma jou gedonder toe jy klein was of was jy 'n stoute seentjie? Ek was verskriklik stout. Ek was 6 van die bestes elke oggend in koshuis. Ons het 5 kilos van die skool af gebly. Ja. My pa het my in die koshuis gesit.
ek is elke oggend by die koshuis afgelaai deur Ron, Ja. saam met die koshuishoof, Ja. terwyl hulle lekker koffie drink die oggend, pak ek my tasie nou uit en dan moet ek terugkom vir 6 van die bestes. Ja. En ek gaan so maar hoekom? Ek gaan so een vir elke dag van die week en dan een vir die ekstra kak wat jy gaan aanjaag. En weet jy hoe dit my vrygespreek van enige nonsens? So ek kon toe nou actually kak aan jaag en dan is almal nou uitgevang word, dan gaan so, okay Frans, so jy kan gaan. Right, vir die res van julle, jy weet. En ek dink my pa het my actually 'n guns gedoen. Maar toe na 'n jaar, want hy het my forceer om koshuis toe te gaan vir 1 jaar. Ja. En ek kon nie verstaan, don't you love me daddy? Jy weet, hoekom moet ek kan actually loop, as jy my nie hiernatoe wil ry, ek kan hiernatoe loop. Ek gaan so, jy gaan koshuis toe. En dit het my lewe verander. Like, dit het my op 'n jong ouderdom 'n groot mens gemaak. En ek het dit geloof. Koshuis geloof. Koshuis geloof, Ek het daai ook koshuis broederbond. geloof, ja. En ek is na 'n jaar toe gevra, wil jy terug? Ek gaan so, ek weet in jou huis bly onder jou dak se reëls. Daar is nie manier nie. Nou hè. En daar het ek 'n adult geword op 'n jong ouderdom. Geleer om vir jouself te dink, om jouself te dra, om jou eie dinge te doen. En ek dink dit het 'n groot impak en ek sê tot vandag toe vir my pa baie dankie en ek raai enige ouer. Okay, ek kan nou nie in vandag se skole sê nie. Maar back in my day sou ek enige ouer aanraai, sit jou kind in die koshuis. Ja, ek kan relate met dit. So, ek het hoërskool, ek het 15 minute weg van die skool af gebly. En ek was soos, ek gaan na koshuis toe. Graad 10, ek was soos, ek wil nie meer bly nie. Ek wil nie Julle bly dak, nie. julle reëls, ek wil nie meer hier bly nie. Maar soveel as wat dit my, ek het dit geloof, dit het ook vir my daai tipe soos stoute freedom gegee om kan dit te doen, soos net presies wat ek wil en kon met baie weggekom Jy kon baie kak aan maar jou dit het my ook baie freedom geleer en maar ek het koshuis het my ook geleer om kan hard werk want hulle sê vir jou jy moet nou swat, jy moet nou werk en hulle kom check op jou. So ja, ek stem saam met jou. Baie Koshuis is routine. een van die beste goeders wat jy kan op ja, kon routine, ja, Ja. leer om jou bed op te maak. Ek doen dit nie nou so baie nie, maar ek het geleer op 'n stadium. Dankie Makkie. My lover did it for me. That's true. Okay, beautifully. Kom ons praat gou oor acting. En hierdie is net vir 'n interesting question. Wat is jou droom character wat jy sal speel? Ja, dis actually daai typical ding wat hulle jou in hierdie Amerikaanse, what do you want to become one day? An astronaut, a Ek weet, dis 'n police officer. silly Nee, question, nee, ja. it's not a silly question. En ek sal raar love om soos in 'n ek's quite into my boxing. Ja. Ek sal soos 'n southpaw boxing movie like, maar soos 'n broer wat jy nooit geweet het jy het nie en julle kom soos half in die like kind of final kind of so ja, 'n boxing role sal ek nogal verskriklik geniet. Ek meen UFC is nou deesdae groot, maar boxing voel ek is kind of more my kind of dynamic waartoe ek wil gaan. En dan is ek 'n sucker vir war movies, soos ek sal love om in soos 'n Anglo was 'n Anglo-boereoorlog met Donkerland. Ja. Maar om soos 'n grensoorlog kind of to tell that story. It doesn't have to go about the politics, but like hoe my pa en baie pa's daar buite actually op die front line was daar so en hoe lewe was en hoe daai, want dit was hulle koshuis, jy weet, daai 17, 18-jarige laities wat ewe skielik in hierdie war zone gegooi word, hulle weet nie waarvoor hulle beklei nie. Ons word in 'n koshuis gegooi, ons weet nie waarvoor ons leer nie, ons weet nog nie eers wat ons wil doen eendag nie, maar jy weet, it's like that kind of camaraderie that comes together en ek sal graag either in soos 'n boxing movie of like a Dit is 'n great antwoord. Ek dink regtig is 'n great antwoord. Ek kan relate met jou, soos 100%. Ek wil ook 'n chick wees. Maar ek sal my hare afskeer. G.I. Jane. Maar wat vir my mooi is wat van jy gesê het, is daai karakter wat ons pa's en goed was. My pa vertel nou nog vir my elke liewe dag hoekom sy rug so seer is, want hy was in die oorlog. Maar ek luister, want dit is 'n baie scary en hektiese tyd van ons toppies en mense se lewens en ek dink nog nie daar was 'n movie geskryf al. Ja, ek dink daar's baie, maar ek dink en
coming from ons jonger kind of perspective, maybe... Daar's al geraak aan dit. Weet jy hoe die movie skryf? Kom ons moet want. Nee, ek kan nie spel nie. So never mind the movie skryf. Nee, ek kry mense. Ek wil dit ook doen, maar ek kan nie sit en net 'n pen op papier sit nie. Ek dink iemand het nou die dag gesê. Jy moet probeer, Ek dink iemand het gesê ek is 'n bietjie disleksies. Ek moet actually dit gaan uit. Ja, ek weet nie. Ek dink ek mag dalk. Ja, nee. Maar dis weet jy wat? Dis mense soos ek net wat ons is besig. Ons wil I want to do the thing. Ek wil dit nou conquer, ek wil dit nou doen. Maar die skrywers en creatives wat kan sit en regtig die proses volg om tot by die storielyn uit te kom. It's a personality type. En weet jy wat is nice is they get to do that job, we get to do this job. Ja. Nee. Nou ons moet space maak in ons lewens dat ons ook 'n tydjie kan vat om ietsie creative op mekaar te sit met woorde want jy praat so mooi Afrikaans. Ek weet jy braai en ek het nie actually 'n klou wat jy sê mense van tyd, nê? Weed eater. Weed eater. Maar ja, so whether that happens for you or not, maar ek dink jy moet vir jouself die kans gee om dit te try. Weet jy wat? Want ek wil ook, weet jy wat ek sê? Selene, kom ek sê vir jou, ek het al probeer en weet jy wat? Ek gaan nie weer probeer nie. Ek gaan hom definitief Richard Branson en ek gaan net iemand kry wat daar sit en dan gaan ek so hier's my storie. Right, skryf dit. Nee, jy moet dit self doen. Ek het nie die tyd om so vir 'n laptop te sit nie. Ek sal myself teen die muur uitdryf. Nee man, uitdryf. jy skiet jouself in die voet. Daar's vir jou dis die begin van jou storie. Skiet jouself in die voet. Wat is die mees embarrassingste ding wat met jou op beset gebeur het? Khaki fever. Is dit? Ja. Oh, ek is excited. Tell me everything. So daar was die scene met die tannie, Ja, sonder die tande die tannie met die tannie. in die rolstoel. Die sound effects wat met daai scene gekom het was shocking. Weet jy man. wat was- Wie die sound gedoen op daai movie want Maar- 100% well done guys. Ja. Brett en Nick, ons producers en director, Ja. het daai klanke na die tyd en barklemoene en allerlei weird shit like ek het nie involved geraak, ek het nie stories gehoor, maar dit was hulle het it doesn't sound right. Ja. So kry hulle soos vrugte in en ek weet nie wat het hulle gedoen, maar hulle die klanke gekry wat hulle mis. Nietemin, hier is hierdie tannie en ek weet vandag is nou daai toneel, jy weet, en ek gaan toe nie maar goed. En hier is actually a beautiful story. Hierdie tannie was in Furry Fools gewees. En sy gaan, onthou jy in die jewelry shop, dit was my man gewees en ek was buite op die straat gewees. Ek gaan so tannie, ek onthou 'n gesig, ek onthou tannie se gesig. Dis fantasties. Hoe het die lewe nou van 'n movie soos Furry Fools tot hierdie nou gekom? En tannie het hand opgesteek om hierdie rol te speel. Want tannie weet wat voor lê. Sy gaan so, ja nee, ek weet my seun. Ek gaan so, kan jy maar goed. Okay, en back in the day het ons nie 'n sex coordinators gehad nie. Dit is net soos daar's jy, dis wat moet gebeur, gaan. En laat dit real lyk, jy weet. Deesdae is dit nou baie meer choreographed en like almal is in 'n safe space en jy het groen sone, nee, groen zones en like my oortjies is 'n rooi sone, jy mag nie, ek het trauma gehad want iemand het een keer my oor genibbel of ek weet nie like. Ek het net gaan en ek gaan groen. Laat weet jy my net as jy my gaan grab, dan weet ek is veilig, ek weet dit kom. Okay. Maar tannie sê vir my net sy gaan so kan jy shoppies en ons doen toe nou die hele motions en goed, maar 'n man is daarso die hele tyd. En ek gaan so, okay, ja, ek moet ook nou maar net sien wat gaan gebeur en ek verstaan maar nie. Ek meen hierdie tannie is like in haar 70's en ek dink die oom is naby biltong 80. En ek gaan toe, okay, nee, maar cool. Nou kom ons op set. Nou is die oom ook daar en hy staan letterlik agter die kamera. En ek gaan so, ek is nou so half 'n bietjie ongemaklik met hierdie, maar like ek verstaan ook sy punt en ek gaan toe, okay. Tannie, kom ons doen hierdie een keer. Maar kom ons gee ons alles. En dan hoef ons dit nie weer te doen nie, want ek wil dit nie vir jou man doen nie en dit is nie vir my lekker nie. En kom ons doen, maar kom ons ek gaan tannie agter in haar gryp en tannie met my gryp en ons moet dit passievol maak en ons doen dit net. En sy gaan so, gooi boeta. En dit was die beste.
En daar gaan ons in hierdie toneel in en die oom, oh man, so oë vang my en hier en ek en hy maak kontak in die middel van hier en dit was vir my die awkwardste ding. En ek dink toe ek gebruik dit nou maar om net te implementeer in die karakter en wat hier voor my aan die gang is en maar jy moet dit doen. So sien, kan jy nie disrespecting, gotta use it, anders is it weird, bro. You gotta go full max or nothing. Nee, we went full on. Maar ek het so hoeveel takes het dit toegevat, was dit toe nou net een? And you did it, that's it, well done, sien jy? Tannie ge-high five en gesê, dankie Tannie. Letterlik ook na die line en ook na die oom toe gegaan en gesê, oom, ek's reg, ja, hy gaan sê, nee, seun, nou weet ek ten minste, hy kan dit doen. Oh my god, this is crazy. Ja. Hoorie, nee, ek respect jou. Ek regtig respect baie van die goeders wat jy gedoen het aan my, want ek dink altyd ek dink wie ek wil wees op TV en ek kan al die scary goeders doen of jy weet, maar dit is soveel as wat dit daar staan, ek kyk hoe jy het nou hierdie nuut sien en dan gaan jy, I'll sign up for this role. Dan kom jy op 'n dag vir jy daai ding moet shoot en dit vat langer, daar's baie meer pressure en dit is daar's vir 2 sekondes, nee, kom ons sê 'n minuut van televisie wat actually al die emotions is wat die actor daar deurgaan is meer traumatic as wat mense dink. Nee, 100%. Ja, maar ook soos wat ek nou gesê het van daai lady is, she's stuck in that industry. Sy het nog steeds gebly in die industrie. Sy het gekom van vir die voels het jy gesê tot hier toe. Sy het probably deur honderde auditions gegaan en here she is again. En hier sy saam met jou weer op 'n set. And she stuck to it. En sy was in Khaki Fever, wat regtig 'n massive freaking flick is. So ek weet nie wie daai Tannie is nie, wat is haar naam? Ek wens ek kon nie Tannie se naam onthou. Ek het met Tannie, well done. You Maar did Tannie it. vir die What's voels next? Khaki Fever Tannie. Bly job Tannie. Where you going next, baby doll? Ons is terug na die breek. Dankie aan ons sponsor Africa Black. Voor ons terugduik in die chaos, net 'n vinnige shout-out aan Africa Black, die offisiële koffiesponsor van Baby Clown. As jy nie Africa Black ken nie, you are missing out on the ultimate coffee experience. Hulle maak nie net koffie nie, hulle create it. Africa Black roast hulle eie blends en single origin coffees en supply almal van boutique cafes tot groot corporates. Hulle doen selfs private label roasts. Hulle coffee shop is in North Riding, Joburg. As jy nog altyd gedroom het van jou eie koffiebrand maak, dis die mense wat jy moet bel. Hulle run ook 'n baie lekker barista training school gebaseer op World Barista Championship standards. So of jy net begin of daai perfekte cappuccino jaag, Africa Black leer jou die kuns en die science agter elke espresso shot. Shout out on Africa Black, roasted with passion, brewed with precision, served with love. And honestly, hierdie podcast run op hulle koffie. Go check hulle website of vind hulle op socials. Moenie vergeet om te subscribe en te like en te comment en as jy 'n question het, let me know, I'm ready. Wherever you want to go with that. Okay, en ons is terug met François. Wat is die weirdste fan interaction wat jy al gehad het? Ja, ek kan ook nie haar naam onthou nie. Is fine. Maar daar is hierdie girl, baie oulike girltjie, sy gaan vra na jy's my neefie. What? En ek gaan sê, nee, want ek is ook Jacobs. Ek gaan sê, ja, en van, nee, jy is, ons is familie. Ek het maar julle het nie opgehoek nie, nee. Nee, ek praat van sy, ek praat van... Nee, glad nie, en sy gaan so, maar ons is familie, en ek gaan soos, maar okay, van waar ken jy oom Willie, ken jy oom Henny, van wat se kant van my, daar van my ma, want ek het net een oom en hy het niks kinders nie, so, dit moet van oom Willie, oom Jannie, oom Christo, of oom like, hoe? Ja? Nee, jy's net my neefie, jy's 'n Jacobs. Ek gaan so, ja, maar daar's hordes, ja, daar's ook Jacobs. Ja. En daar's die koffie ook. En dalk is jy die niggie van die koffie, want ek dink ons is enigstens related. Like, het jy al op jou familieboom gekyk en wragtig, ek dink 'n jaar of 2 later message sy my. Hallo, onthou jy, ek is jou, soos DM's aan my, ek gaan so, Sissie, jy moet op jou familieboom gaan kyk, want daar is baie Jacobse daar buite. Ek dink nie ons is familie van my. Nee, jy is my neefie. Ek gaan so, okay, nou wie is jou ma? En wie is jou pa? Dat ek nou maar die navorsing doen. En daar gaan doen ek toe nou, en ek kyk so op die familie, en ek gaan so,
Luister, ek het toe nou gekyk hierso op die Jakobse, daar's horde, maar ek het nou regtig nou nie in detail gaan. Ek gaan kyk soos hier's my hele familieboom en jy kom nêrens voor in hom nie. So ek dink nie ons is familie, maar dit is great om jou te ontmoet en ek's bly jy's 'n Jakobs en hou die koffiebone laat hulle nou groei. Chicory coffee, love chicory coffee. Ons mag nie Jacobs koffie sien. En my mag gaan aan jou. En dit was basically maar sy het vasberade, vasgeglo ons is familie. Wat my nou actually na 'n ander punt toe bring. Ek het randomly 4 jaar terug uitgevind Zaan Sonnekus is my neef. No way. En ons het dit randomly uitgefigure op 'n golftoer. Crazy. Ry ek en hy in dieselfde So kar. wag, jou tannie, jou oom, hoe, wat, ouma, So oupa? my ma Ja. is Sonnekus. Haar nooiens van is Is Sonnekus. dit nie mooi van nie? Dit is 'n beautiful van en ek gaan so As 'n mamma, dis 'n pragtige sin, nee. Maar Johanna, Tannie Sandra. Ja, Tannie Sandra. sy's 'n beauty and a gem. Ja. Anyway, Sonnekus vind ek toe deur Zaan uit is een van die uniekste vanne wat jy kan kry en sê daar's nie baie sonnekusse in Suid-Afrika nie. En ek gaan so maar ja, dis weird en maar Sonnekus. Hier vier ons toe uit nie. Hy's 'n ver langs 'n klein neef van my. En So vir julle is ewe crazy. So Dit gaan soos like ons ken mekaar nou 'n rukkie en ek het nooit die koneksie gemaak met my ma se nooiens van Sonnekus en hy sonne. Ek dink daar's soos Jakobse baie Jakobse daar buite so what's the chance ek nou sê my ma se nooiens van. Ja, En ja. hier figure ons dit toe uit. Ja. Weer eens op 'n familie en toe is ek en so nou deur my ma se kant actually crazy. So nou wat nou is neef nee, is nou aan. noem ons mekaar maar Neef neef. is aan. Ek wil ook hierdie question antwoord. So my crazy. Nee, dit was nie fan nie, want ek het nog nie fans nie. Ek is dit maar nou op my eis, nee. So nou op my eis. Toe ek en my pa het op een van hulle ons gaan 'n baie roadtrips aan ry ons maar net deur Suid-Afrika whatever. Maar ek stap dus net op my eis is nou besig om te air. Maar ek going through a weird time, nee, ek is bietjie stres, my hare is pink, en dan heb ek bietjie deur identiteitskrisis gegaan nou op my eis. Maar ek het nog altyd koorsblare gekry. Vanaf ek klein was, my ma sê ek het altyd aan ander kinders se dummies gesuig. So, toe kry ek nou hierdie koorsblaar aanvalling hier oor my hele mond, maar dit was bad. So, ek my pa travel, maar ek kan nou nie presies onthou waar ons was nie, maar ons was in 'n baie klein dorpie iewers, ek sal dit eventually opsit. Maar ek stap in die apteek en ek kyk vir die tannie en ek sê tannie. Dis seer. Help, maar ek lyk asof ek 'n full-on STD het. Sy sê Saloni, jy's van op my eis. Tannie, nie reg nou nie, maar ja, dit was baie erg. Dit was horrible, want soos ja. So nou Hier loop jy met jou koorsblare en is jou grootste fan hier so is die apteek tannie. Maar weet jy hoe baie mense ken my van op my en dit is vir my die lekkerste ding. So ja, okay, maar weet jy wat? Let's go there. Ek dink dit is tyd dat ek en jy praat oor op my want ek kan jou nie op die Baby Clown podcast hê en nie oor praat nie. Maar ek wil net hierdie opbring. We are going to be respectful want ons altyd was deur 'n baie weird tyd op daai en ek is baie trots op jou as 'n human being dat jy dit gedoen het en ek dink dit was baie braaf wat jy deurgemaak het op daai show. En many worry ek het klaar vir hom sy questions gestuur, hy weet wat ek van hom vra. So honesty is very important. Okay, so ek gaan net lees. Franja, ek dink mense vergeet soms hoe vreemd en intens daai ervaring was. Ons was 'n groep mense wat mekaar skaars geken het, maar skielik moes ons emosioneel raak op kamera. Wat was jou therapy bill na die show? Brandewyn, baie. Ja, Baie Ja. brandewyn. good answer. Ja, as simple as that. Dit is 'n baie goeie antwoord. Voel jy dat op my eis meer pyn veroorsaak het as happiness? Meer pyn as happiness nie. Ek dink ek het baie oor myself geleer op die proses. Ek dink ek het dit nou al meer as een pot gooi en show gesê dat ek nie aanvanklik die bachelor sou wees vir die show nie. Ja. En dat ek nou maar die stand-in was, maar ja, die paycheck was goed en ek het great chommies gemaak. So nee, ek dink die overall experience was ek kon baie van myself leer. Ek dink
tussen al die goed was daar ook seer. Maar dit was 'n show. En ja, ek dink in die eerste 2 episodes kom jy sien, ek was besig om te showman. Meer as enigiets anders en like playing to the camera, want dit is wat mens nou maar doen. I'm an actor, entertainer, like this is what the people want to see. Ja. And then things started getting real. Ja. En toe gaan ek so nee, maar mense se harte en gevoelens is op hierdie show en toe begin ek meer involved raak en emotional raak op die show en toe gaan ek so okay, I didn't sign up for this, maar nou is ons hier en there's no turning back now. Dude, ek kan nie imagine. Ja. Soos honestly, rarig, as jy mooi daaraan dink, nee, as a person, om deur daai proses te gaan, is vrek scary. Dis vrek scary. Maar, okay, wag, ek moet gou hierdie sê, nee. So my ding, kom ons preface hierdie, let's have this conversation. Ek het vir Fransjo geken, voor die show. Ek het my eerste movie gedoen op hoërskool, dit was Onpad, en toe was jy daar met Kolgat Karel. So I've met you, nee? Yes. Ek het jou geken, right, whatever. Toe, sien ek dit op internet, ek sê, cool, it's a show. Haha, fabulous, like, let's do this. En ek message jou toe, en ek was so, dink jy ek sal inkom met hierdie, ek stuur my audition. Dit was nie 2 ure nie. ja, dit was baie quick. Maybe was dit nou nie 2 ure, maar dit was baie quick. En was cool, slaan, jy's in. Maar, as wild God. Maar, vir my, omdat ek jou geken het, nee, was dit vir my a moment as a, nie actor, I'm not going to say that, as a person, waar ek finally kon instep in, kyk net TV in. En ek was dus, let's do this. Opportunity. Kan nie wag nie. Ja. Kan nie wag nie. Van die oomblik wat dit begin het, tot die oomblik, and I'm going to say this, dit geëindig het, was dit vir my a moment van, oh my word, ek is finally op TV. Ek is finally op TV, man. En soveel as wat op my eis vir jou pyn gebring het, en seer en so aan, is die belangrikste ding wat jy moet weet. Salonia het so baie uit haar uitgekry. Ek het myself leer ken. Ek het soos myself ontdek op kamera. Ek was, oh my word, ek love myself and I can actually freaking do this, man. En kyk hoe ver het ek al gekom, deur net om op 'n klein dating show te wees saam met jou. So, dankie. First of all, ek verstaan jou but trauma, I mean, look, en we're ek verstaan sitting, jou stuff. ek sit op jou show En jy nou. sit op my show. Ja. Jy sit op Baby Clown. Maar asseblief tyd na toe aan. Dankie. Net soos mega freaking baie. Dankie, dude. Ek is vroeër vandag Ja. gesê ek moet leer om te sê dis 'n plesier. Ja. Take that. Ek heb maar julle geen oomblik want ek rel heel recording. Okay. Dink jy op my eis? Ek kyk jy na die nuutste season van op my eis. Ek het 'n episode gekyk en ek is maar een van daai binge watchers. Ek wil alles op een slag kyk. Okay, Ek kan nie wag om een episode dan sit en chat. So as enigiemand begin op my eis praat, dan sê ek Shasha. Ek sal alles op een slag kyk en dan kan ons chat na die tyd. Okay, ek kyk dit glad nie, ek weier. Sorry. Dis nie dat ek byvoorbeeld die show noodwendig wil kyk nie. Dit is JP en Roan ken ek nou al vir rukkie. Hulle het uitgereach na my toe en gesê, luister, is hierdie iets wat ek sal aanraai? En toe sê ek nie vir 'n like, don't put yourself through this. Ek kom van 'n industrie van hierdie hele rugby spelers, maar sou julle wou en as jy reg oop is om like iemand te ontmoet en jy kan nie iemand daar buite kry en like go for it, like it's a great experience. If anything gaan jy dalk uit die 16 girls met 10 van hulle vriende wees en die ander 6 gaan jy vir ewig haat. So true. Maar as jy dit kan insien en reg dalk jouself kan oopmaak vir so 'n experience, then go for it. It can be amazing. I think it can be beautiful, ja. It can be. Maar jy moet En reg wees vir wat kom aan nou. ja, nee 100% en die social media wave wat jy slat na dit en jy kan getuig van dit is crazy. Mense wat jou in apteke rondloop en like net in die straat randomly stop. En ek dink ek kan nie namens enigiemand anders daar buite praat nie, maar tot en met vandag toe en dit is 4 freaking jaar mense later. En mense
I've done incredible work in this industry en tog aan mense, jy is die ou van op my huis. En ek is net soos maar jy kan liefde. dit nie escape nie. Soos wat Nee, ek probeer. ek kan nie. Nee, wat but ek it probeer doen is ek op my eie escape, maar weet jy wat ek nou vir myself sê? Embrace it and go with it. I respect it and I love it en dit is vir dis okay, want jy op die einde van die dag, nê, het jy op die einde of even in die middel. Dit was 'n paar kere waar ek was soos, "Oh my god, Fran, stop with the acting, Joper." Maar dit was baie keer wat ek vir jou gekyk het en ek kon sien in die paniek en die stres in jou oë en al daai, jy het regtig 'n realness gevind ook daar en ek dink jy kan baie trots wees op wie jy was daar. Regtig. En ek weet jy wil nie oor praat nie en ek weet jy voel pyn oor dit en ek weet dit is jou baie soos damage in jou karier en so aan. Maar op die einde van die dag, man, soos jy het 'n realness gereach daar wat baie min mense op kamera ooit sal kan. En dis 'n part van jou karier wat jy kan honor vir jouself. Don't put it down. No, I'm not putting it down. It's a part that will always be there. Ja. En dis funny hoe sekere goeders oor jou pad kom waarvoor jy nie vra nie. And then it happens. Ja. En ek het nou maar geleer om saam met dit te leef, like embrace it. Ja. Baie goeie dinge het van dit gekom en baie slegte dinge het van dit gekom. En behou die goeie en vergeet van die sleg. Ja. It's basically Nou that. moet jy net Love Island gaan doen, bro. Not- Maar wait, wag, jy not jy that jy wil hulle gaan destroy. in reality Jy sal hulle TV is destroy. verby. Ai. Ek in reality TV is 110% verby. Is Never nie, again. ek wil dit doen. Ek wil weer reality This is not TV doen. reality TV. Ek soek die I reality can do TV. this, but I won't Ek sal do 'n it. boob job kry op reality TV. Moenie dit van byt so gesê nie. Okay. Dink jy kan liefde vind op daai show in real life? Dink jy dit kan actually werk? Want I'm not so sure, man. Maar ek give me 'n honest antwoord. Dink jy regtig 'n relationship kan uit so shy kom? Luister, ek dink 110% dit kan, want kom ons vat vir Elaine en Ek ja, al is dit nie die contestants nie, maar wat is sy naam? hy was ja, Okay, so wat op julle die hele show- tyd vir my af moes weg. Okay, ja, hierdie was so mooi. Okay, een van die beste goeders wat uit op my eis gekom het oor ons season was De Wet en Elaine Eish wat getrou het. Maar so De Wet was die production Assistant, coordinator, Ja. kind of / almal doen maar 'n bietjie iets van alles. en Elaine was die contestant. So hulle wou eintlik hierdie storieetjie weghou van jou af, Ja. nê? Ek het geweet daarvan. Maar hulle het ontmoet op die set en hulle het ek weet nie, mekaar raak gevrou op die set, nê? Right. Ek verneem so, ja. En they fell in love. En nou op my eis het hulle getrou en hulle het 'n kleintjie gehad. So uit op my eis het die mooiste, most beautiful, stunning relationship gebloom. En ek het so baie respek vir julle albei. En tot vandag toe, ek love julle content. Ek check julle heeltyd en ek dink dit is pragtig. En Elaine, as much as she was this calm, sweet little human, so was a weirdo. That chick went for what she wanted on that show. So, en dit was te vet. Ja. So ja, ek Ek wonder hy het daar die hele tyd vir my al weg. Nee, jy mag nie meer met haar praat nie. maar sy het gelief. So sy moes go, sy en sy wil nie meer wees sy wil nie meer deel wees nie. Maar dit is so nice want hy daar staan in die background en ek belowe jy daai ou het daar gecheck en hy was soos as hierdie chick dit kan doen op kamera, this is definitely gonna Ja. happen. En baie ek meen jy het vroeër gevra kan mens ware liefde vind op so 'n show en die antwoord is ja. Ek dink baie mense en jy het gesê maak jouself vulnerable en oop op so 'n show en like soos jy ook gesê het jy het eers na 'n rukkie gesien waar ek eers actually kind of oopgemaak het and it's very true. Ja. Die eerste 2-3 episodes was ek nog very man as jy daai rooi liggie op die kamera sien Dan is doen jy jy in dit. performance mode, Ja, jy weet. ja. En om net in jouself in te klim en baie mense bou baie mure op oor die jare want hulle word seer gemaak. En jy Ja. weet nou kom hulle op hierdie show. Jy word in die reverse masjien gegooi van 30 dae se absolute chaos en jy moet jouself oopmaak en kind of en dis unnatural, jy weet. Freaking unnatural. It's very unnatural, maar tog vind jy jouself in 'n bubble waar dit kind of okay is
to break your walls down, even if it's just for now. En dit het toegelaat dat baie buitemense van buite af kan insien en sê, maar yes, ek kan met so 'n persoon wees. Daai persoon wat daar op die show, so daai persoon is dalk nie vir my nie of vir Niels van Jaarsveld of vir Brennan Piper of vir Roan en JP nie, maar baie mense kan inkyk en sê, maar ek kan met so 'n persoon wees. Daai persoon wat nou vulnerable en haar mure afbreek. En hoeveel van die meisies op ons show na die tyd het in relationships gegaan, het getrou, is nou nog Het in besighede gebou. Daai show gee vir jou 'n platform to start a business. Look at me. This is true. As jy jouself kan oopmaak vir daai tipe vulnerability, you can build a business, baby girl. Soos rarig. En dit is dit. Have the guts and you build from that. Dit is waar. Kom ons praat gou oor production. Production vir my op my eie was beautiful. Ek het so supported gevoel deur production op my eie. Want op die einde van die dag, hulle het my geguide, nee? Hulle het vir my gesê, want ek is Lanya Maria Becker, skus, so Lanya Becker. Soos, ek het gepraat, ek was soos monologues, dude, van hoe ek rarig voel. Op die einde van die show, toe message die editor van op my eie my, toe sê sy, Selina, in my hele liewe lewe het ek nog nooit deur sulke amazing content gegaan nie, en ek weet nie eintlik hoe om hierdie te edit nie. Want hulle moes so baie uithaal, want I just went. Ja, maar let me do, dit was cool, you know, maar ook, hulle was baie honest met my, jy weet, soos kan van die einde van die dag, soos, soveel as wat jy dink jy is alleen op as jy is nie, daar is die mense wat regtig vir jou kan guide, you know, maar hierdie was nou so funny, nee, die eendag nou, ek weet nie, ek het net op een van die fiets gegaan, en toe hy lekker op die show, wag, ons moet gou oor hierdie praat, nee, die idee van, op reality TV, waar die girls half in 'n position gesit word, waar jy huil, en jy regtig daai emotional breakdown het, en dan hulle vir jou sê, jy moet nou net daar bly, and just deal with it, speak your truth, maar jy wil net, want jy is bezig om te huil, ek is nie 100% seker of dit healthy is nie, maar dit is televisie. Ja, ek dink Pascal hulle en die produksiespan behind the scenes, en ek weet nie hoe sit in die res van dit nie, probeer soveel as, it is a content driven production, dis reality TV. Ja. En ek dink helfte van die, nee, 90% van die mense weet raar nie waarvoor hulle self inlaat, totdat hulle eers in het is nie. And once you're in it, you're in it, you know, en nie dat hulle jou misbruik nie, maar like, they kind of need to get what they need, and then they'll let you go, but they'll still make you feel safe. Ek praat nou namens die produksie span. Kyk, na my breakdown in daai scene, en ek kan dit nie, maar ek het so gehuil in daai scene, maar soveel, omdat die meeste stres wat vir my uitgekom het, is na dit. Ek was soos, oh my word, hoe gaan hierdie op televisie lyk? Maar as ek terugkyk op daai scene, it was handled so beautifully. Hulle het my regtig actually mooi opgepas. Ek kan dit nie sê vir al die girls op my eie nie, maar ek dink my emotional scenes was baie respect gehandeld, en ek is regtig grateful oor. Maar ek wil net seker maak dat jy weet dat it might not be that way all the time. So if you're gonna cry, just make sure that you, ek weet nie, have tissues. Ja. Okay, cool. Okay, genoeg my op my huis. Let's move on. Beautiful. Last questions. Basic cure vir babbelas. Basic cure vir babbelas. Babbelas mix, 'n melkie, 'n piesang, die aand voor die tyd. 'n Piesang. 'n Piesang. Okay. En ACC. Okay. Oh, interesting. Rare. Okay, I'll take that. Basic hair plek en nailspray. Dit moet Mustangs wees, maar ons gaan binnekort 'n Top Dog oopmaak. Okay. Wat jou in 'n rond blaf. Top dog, let's do that. Okay, stunning. So, are you down to clown? Let's go. Ek het die game werk so. Jy gaan 3 kaartjies uittrek uit my sakkie uit. Halfte van die questions is hella vanilla, nee? Halfte van die questions is
Dit's bietjie spicy, bietjie weird, bietjie awkward. Jy het 3 kaartjies. Jy kan een uitgooi, maar jy moet 2 antwoord. Okay. Okay. So eerlik is wat jy kan of as wat jou ma jou toelaat. Kyk my sakkie. Yes man, dis bedazzle. Ek gryp 3. Okay, is hier 1. 2 en 3. Okay, dit is sommer uitgekom. Okay, so jy moet dit vir my Ek aangelaat. is bang vir die langes. Hoekom is dit so lange? Bang vir die langes. Okay. Die kort en dik is werk gewoonlik. Okay. Let's do this. Julle. Mag ek hulle eers lees? Nee, jy moet hulle eers lees. O, moet ek hulle eers lees? En dan moet jy besluit want jy moet En dan moet ek vir jou 2 aangee. Jy moet 1 uitgooi wat jy regtig nie wil doen nie, maar jy kan vir my 3 gee. Ek bly vir die lange. Okay. Ja, jy kan maar al 3. Okay. Jy maar jy's braaf, jong. Nou dink ek gaan ook binne vanilla wees. Okay. Ja. Cool. Hulle is. Right, so we got. Ag, dis boring. Ek weet. Ag, dis boring. Ag, dis boring. Ag, dis boring. Jy moet nou eintlik weer trek. Nee, is fyn, dis nie hoe dit werk nie. Okay, breakfast of dinner. Breakfast? Hoekom? Nee, ek jack dinner. Okay, wat is Somme. Eier. Wat is jou ultimate flirt tactic? Maar dit is a real question. So how did you land that baby doll wat hier sit in hierdie studio? Franse girlfriend sit hier so. Hallo Leila. How do you land a baby girl? Be yourself. Ag, man. Yes. Nee, dis iets in die oor. Ek bedoel. My tactic is always try and be a bit funny. Vertel 'n grappie, laat haar goed voel hoor, so ek fucking weet. Read the room. Daar sê. Go in. Hallo. In confidence. Absolute confidence. Absolute confidence. Yeah, if you don't believe in yourself, then who the fuck is going to believe in you? Ja. Okay. Go in, gaan vir die keel. Het jy Identity Thief die movie gekyk? Ja, maar Waar sy hom in die keel slaan. Slat net in die keel. Read between the lines daar julle. Okay. Ag, hier is so boring. Okay, laat ek nog een trek. All the ladies and gentlemen, jy of nee. Sal jy gaan vir die ouer tannie? Nee. Ja, maar jy klaar het gedoen op Konkie Pier. Ja, nou so. Ek luister, op hierdie podcast gaan ek nou besluit dat hy nou Sy nog breek al eie reels. Ons gaan nou nog een. Nog een uit die bedazzle sak. Kies vir my een. Maar kies vir my een. Ek gaan nie. Nee, dis nie hoe dit werk nie. Ja, maar onthou, dan het ek dit nie gevra nie. Dit kom nie uit my mond uit nie. Maar het jy nie hier lyk soos jou handskrif? Ja, want jy kan dit basically amper nie lees nie. Ek dink ja, okay, hoor is dit. Wat is hier? Would you start an OnlyFans? Would you start an OnlyFans? Oh, yes. So, ek het hier 'n nuwe page nou begin OnlyFans en dis ek. Nee, man, 110%. OnlyFans. OnlyFans. Okay, maar dis context. Soos ek Franso Pinaar, Franso van Coke en ja, ek Franso Pinaar, Franso van Coke. Is die ander Franso? Daar's nog een. OnlyFans. Okay, wow. Ek joke, ek trek jou siel uit. Maar luister, hier is die context van die question. So nou jy's nou cashless, nee. Jy nou nie meer cash money nie. Jy weet nou nie wat om te doen met jou life nie, nee. Alles is nou diep en donker. Jy gaan nou OnlyFans begin, maar dis nie in Suid-Afrika. Niemand gaan kyk nie, mamma gaan nie weer of van nie, pappa gaan nie weer of van nie. Would you do that content? Vir die amount of money wat expect word, wat jy sal maak in daai industrie. In die huidige situasie wat ek nou sit, dink ek het dit al reeds in movies gedoen. Ek dink ek het die mees bekendste gat in Suid-Afrika. Ja, dis ek sê jy doen OnlyFans for free at this point, dude. Full frontal? Ja. No. No, that's for my baby girl. Oh, Ja. that's a beauty. Ja, ek dink ek support it. Ek weet nie hoe om hierdie question actually verder te vat nie. Ek weet nie wat jy OnlyFans. OnlyFans. Like, subscribe. En comment.
Hoorie, Fransja, luister, baie dankie dat jy was. Dankie vir jou. Honestly, en dankie dat jy so eerlik was. En ek ken jou van die past, maar ek love wie jy nou is. Ek doen. En ek sien hoe hard jy werk en ek love die movies wat jy in speel, maar as a human being, soos ek jou net regtig sien groot word ook, you know. Dankie my chommy, dankie Dankie. vir jou. Dankie. Love you lots. Thank you and love you Ja. lot. En ek enigiets wat uitkom van hom, asseblief kyk dit, maar as daar enigiets is wat jy wil sê vir die clowns, now is your time. That was baie awkward, let's just go for it. Wat wil jy sê vir die clowns? Vir al die clowns daar buite. Keep on juggling. Keep on mono wheeling. En rukskit totdat jou flik. Jy mag nie sê op die baby clown meer nie. Julle baie dankie dat julle gekyk het. All the love, we'll see you soon. En get weird, stay kind and be yourself, baby doll. Cheers, goodbye. Dankie vir die koffie.